tante van Toringkerk, vriende van Toringkerk, medegelowiges. Dit is wonderlik om weer op hierdie Sondagoggend by mekaar te kan wees. Ons is nou by die laaste week van ons reeks Dans van die Drie Eenheid. Vanoggend kuier Joshua na die reën, Jacques de Villiers saam met ons, so ons is baie opgewonde daaroor. Daar waar jy is, kom tuis, raak rustig, haal diep asem. Mario en die sanggroep gaan ons nou lei in aanbidding, maar voor ons saam met hulle ook die Here loof en aanbid, ontvang die seëngroet vanoggend. Die Here seën julle vanoggend, hy groet julle in die naam van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Dankie Mario en die musiekspan. Wat 'n ongelooflike mooi lied wat die musiekspan nou met ons gedeel het. Ons skriflesing vanoggend is Matteus 7 vers 12 en ek lees vir ons uit The Message. Here is a simple rule of thumb guide for behavior. Ask yourself what you want people to do for you, then grab the initiative and do it for them. Janneke gaan nou met die jongspan 'n bietjie ook oor hierdie teks gesels vanoggend. Ook met die tema wedersydse respek. Wie van julle hou van wiskunde?
So ek persoonlik gaan nou nie my hand opsteek by die ene nie, maar as jy van wiskunde hou en jy hou van 'n kopkrapper, hierdie is vir jou. So God, Jesus en die Heilige Gees. As jy vinnig kan wiskunde doen, is dit baie maklik om te sê dit is gelyk aan 3. Maar as ons kyk na God en die Heilige Gees en Jesus se verskriklike mooi en spesiale verhouding, dan is dit amper asof ons net een sien. Dit is amper soos 'n dans. So dit is amper asof ons van buite af kyk na hierdie verskriklike mooi dans van liefde en respek. En dat hulle so lekker dans dat ons amper nie die 3 verskillendes kan sien nie, maar net een. So hier is nou vir jou 'n kopkrapper wiskunde som. 1 plus 1 plus 1 is dan eintlik gelyk aan 1. So een van die goed wat ons by die 3 eenheid kan leer, is die verskriklike mooi respek wat daar tussen mekaar is. Nou, as die 3 eenheid soveel respek vir mekaar het en dit uitleef, hoeveel meer moet ek en jy nie ook dit probeer doen nie? Ek seker julle het al die fliek Pocahontas gekyk. Pocahontas is hierdie jong meisie wat saam met haar familie woon in Noord-Amerika. En sy het hierdie ongelooflike mooi blasvel, hierdie donker hare, en hulle praat natuurlik 'n ander taal wat ek en jy nie sal verstaan nie. En dan op 'n dag kom daar 'n skip, hierdie groot skip, en is vol mense van Engeland. En hulle kom letterlik met hulle grawe, want hulle wil nou hierdie land binne gaan om al die goud uit te grawe. Maar vir hulle gaan dit glad nie oor Pocahontas en haar familie nie. Inteendeel, hulle is meer soof geïrriteerd, soos hulle is net amper in die pad en hulle wil vir hulle sê soos skuif dit weg, ons wil nou grawe. Maar dan is daar ook hierdie een man wat ook op die skip saamgekom het, ook 'n Brit. En sy naam is John Smith. En hy is 'n bietjie anders. So op 'n manier dat hy en Pocahontas mekaar ontmoet en hy laat toe dat Pocahontas hom haar wêreld wys. En sy kan vir hom sê, maar eerstens, hier is nie goud nie. Dit help nie julle grawe hierdie land stikkend nie. Julle gaan niks kry nie. En tweedens, julle kyk klomp goed mis. Julle mis die bome en die rivier en die plante en die diere. En dit kon slegs gebeur het omdat hierdie een man oop was of bereid was om met Pocahontas te praat. So kom ons kyk gou hierdie videoetjie saam. You think I'm an ignorant savage, and you've been so many places, I guess it must be so, but still I cannot see if the savage one is me. How can there be so much that you don't know? You don't know. Think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you'll learn things you never knew, you never knew. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon? Or asked the grinning bobcat why he grinned? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? So hierdie storie van Pocahontas help ons verskriklik baie om hierdie respek wat tussen die 3 eenheid is beter te verstaan. So in Matteus praat Jesus en hy vra eintlik vir ons om vir onsself 'n paar vrae te vra. Hy sê basies, ek moet vir myself vra, hoe wil ek hê mense moet my hanteer? En hoe wil ek hê moet mense met my praat? So sekerlik wil ek nie hê iemand moet met my praat, my simpel of dom laat voel nie.
En dis ook presies hoe Pocahontas en haar familie gevoel het toe hierdie vreemdelinge hulle land betree het en net gemaak het amper asof hulle nie eers daar is nie, nie eers moeite gemaak het om met hulle te praat nie. En dan is dit dan ook wat Jesus vir ons sê. Hy sê dan eintlik vir ons, maar as ek graag gerespekteer wil voel en gerespekteer wil word, dan moet ek heel eerste die ander persoon respekteer. So dit begin basies by my. En dit begin heel eerste by my gedagtes. So ek moet seker maak dat ek nie dink dat ek beter is as ander mense nie. Want wanneer ek dink ek is beter as ander mense, dan sê ek eintlik maar ek weet meer as jy. Of ek weet alles. So as ons dan nou sê en ons erken ons weet nie alles nie, dan is daar baie ruimte vir ons om meer te leer by ander mense oor hoe hulle dink en hoekom hulle seker gedoen wat hulle doen. En ek kan jou beloof, daar is definitief 100% iemand in jou klas wat dalk anders is as jy. En wat dalk anders lyk of ander of goed anders doen as jy. Daar is dalk iemand in jou klas wat 'n ander huistaal het as jy. Dalk is daar iemand wat 'n ander haartekstuur het as jy. En hulle kam hulle hare anders of moet dit anders vasmaak. Of watter rede ook al. Ons almal weet ons verskil. Ons is anders van mekaar. Ons het verskillende kulture en verskillende gelowe. Maar wat nou? Wat doen ons nou met hierdie inligting? En dit is waar Jesus inkom. Jesus sê nou vir jou, gaan nou, jy heel eerste, gaan jy en maak maat met daai persoon wat anders is as jy. Want dalk word jy verras. Dalk leer jy iets nuuts by hulle. Dalk leer jy vir hulle iets nuuts. So hierdie week se uitdaging is eenvoudig en lekker. Daag julle uit om dalk die fliek Pocahontas saam te kyk as familie. En dan kan julle saam as gesin die volgende paar vrae wat nou op die skerm gaan verskyn, saam bespreek. Dankie Janneke. Net 'n paar opmerkings wat ek ook wil maak oor hierdie teksgedeelte van vandag. So hierdie teksgedeelte van Matteus 7 vers 12 het mettertyd bekend geraak as die goue reël. Daar waar dit staan, dit wat jy wil hê ander vir jou moet doen, so moet jy dit ook vir hulle doen. Nou, baie van die kommentare verbind dit aan Levitikus 19 vers 18 waar daar staan, jy mag nie wraak neem of grief koester teenoor jou volksgenoot nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. Jesus gebruik hierdie gedeelte in Matteus om die kern van die wet en die profete te beskryf as die vrug van 'n lewe van geregtigheid. Daar waar die Here gedien word, daar waar hy geloof en aanbid word, waar hy gevolg word, daar tree ons anders op met mense met wie ons in aanraking kom. Dit is wat respek is. En wedersydse respek lei tot vrede. Iemand het op 'n dag gesê, vrede is nie net die afwesigheid van konflik nie. Dit is ook die teenwoordigheid van geregtigheid. As ons dan wil hê dat geregtigheid moet plaasvind in ons land en in ons wêreld, dan is dit belangrik dat ons besef dit begin by 'n wedersydse respek. Nou as ons dink aan hoe ons hiermee kan help, is daar eintlik net een ding wat ons kan doen. Ons moet verander dit wat ons kan verander. Nou as ek vir julle vanoggend vra wat is dit wat julle kan verander, dan moet 'n mens baie mooi dink. Kan ons regtig die wêreld verander? Kan ons regtig die mense om ons verander? Nie noodwendig nie. Maar die een ding wat ons wel kan verander, is onsself. Dis dalk nie altyd maklik nie, dis dalk baie keer nogal moeilik om dit reg te kry, maar dit is iets wat ons die mag het om te kan doen. Ons kan onsself verander. Nou, Janneke het met die jongspan gepraat oor die fliek Pocahontas en waar dit gaan oor twee kulture wat mekaar ontmoet. En dan sien ons wat gebeur as twee mense met wedersydse respek teenoor mekaar optree en daarmee leef. In die fliek, of die gedeelte wat ons gewys het, dan sing Pocahontas ook die liedjie
You think that people are only people if they look and think like you. But if you walk in the footsteps of a stranger, you will learn things you never knew. Vir ons is die drie-eenheid ook 'n ongelooflike voorbeeld hiervan. Dit is 3-in-1, 3 wat heeltemal verskillende rolle speel, maar saam kan ons hulle aanbid, kan ons hulle volg en kan ons hulle dien. Ons het al 3 nodig as 1 om dit ook te kan doen. In die reeks het ons baie gepraat oor hierdie dans van die drie-eenheid of perichoresis soos die Griekse dit noem. Nou, in hierdie dans is daar nie iemand wat lei en iemand wat volg nie. Dit is eintlik ongelooflik want daar is hierdie ruimte waar dit net gaan oor die dans. En wat in hierdie dans plaasvind is dat daar ruimte is. Ruimte vir mekaar. In hierdie ruimte is daar dan ook liefde. Daar is respek, daar is geregtigheid, daar is vrede en ook vreugde. En ek dink dit is wat Matteus vir ons wil sê in of wat Jesus vir ons wil sê in Matteus vanoggend. Hy wil vir ons sê dat die enigste manier hoe ons regtig die wêreld gaan verander is deur onsself te verander. En een van die maniere om dit te doen is om te kyk hoe ons ander mense hanteer en hoe ons teenoor ander optree. As ons nie wil hê iemand moet iets teenoor ons doen nie, dan behoort ons dit ook nie teenoor hulle te doen nie. Dis nie maklik nie, maar ek dink dit is die een manier wat ons regtig geregtigheid en vrede kan laat bring na hierdie wêreld toe. En dis dan wanneer mense die eienskappe van die Here se liefde, se geregtigheid, se vrede en sy respek wat ons ook in perichoresis sien, in ons lewens ook raak sien. So my gebed vir ons is dat ons regtig so mag leef, dat ons regtig na ander sal doen en aan ander sal doen wat ons wil hê hulle ook aan ons moet doen. Nie omdat ons dit verdien nie, nie omdat hulle dit noodwendig verdien nie, maar omdat die Here dit van ons vra en dit vir ons moontlik maak. Ons het nou die groot voorreg om 'n bietjie na Jacques de Villiers van Joshua na die reën te luister en ons sien uit om te hoor wat hy vanoggend met ons wil deel. Hallo Toringkerk, ek is Jacques de Villiers. Van julle mag my dalk beter ken as Joshua na die reën. Dit is lekker om vanoggend saam met julle te kuier. En julle sit ook nou in 'n mooi plek in die wêreld tydens lockdown, maar ek wil maar net sê ek is ook die afgelope week daarom op 'n mooi plek. Ek kuier 'n bietjie in Nelspruit hier by my skoonouers. Nie net ek nie, my vrou en my kinders ook. So kom ek dalk so 'n bietjie moeg lyk. Maar ja, vanoggend se tema is gelykheid is gelyk aan geregtigheid en respek. Sjoe, ek weet niemand van ons sukkel daarmee. Maar miskien, ja, daai drie woorde is so gelaai. Ek dink miskien om te net te praat oor elkeen van hulle maak. Maar miskien is 'n storie 'n goeie manier om dit dalk te verduidelik wat ek wil sê. En ek dink dis dalk 'n storie wat julle al gehoor het. Van hierdie ma wat 'n weduwee is met haar kindertjies. Wat in 'n gemeente was waar die dominee een Sondag gepreek het oor om te gee vir jou naaste en hy het gesê daar is 'n arm gesin in die gemeente vir wie hulle moet geld insamel om hulle te help. En hierdie ma en haar gesinnetjie het nou besluit jy hulle gaan brood bak en koekies bak en dit verkoop en want hulle wil graag hierdie gesin help wat swaar kry. En toe die Sondag uiteindelik aanbreek wat die gemeente nou hulle bydraes moet bring vir hierdie gesin. Toe is dit juist hierdie ma en haar kinders wat die arm gesin was. En vir die eerste keer het hulle hulle self as arm gesien. Omdat die gemeente, of omdat hulle besef het, die mense met wie hulle omring, sien hulle as arm. Iemand het een keer vir my gesê, 'n mens voel oor jouself, soos wat jy dink die belangrikste persoon in jou lewe oor jou voel. En ek dink baie keer het ons vergeet, dat jy eintlik so 'n verantwoordelikheid het, om jouself die belangrikste mens in jou lewe te maak. En ek weet dit klink nou na 'n vreemde konsep, want ons moet lief wees vir ons naaste, maar as jy daai versie gelees wat sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan sê dit eintlik jy kan nie jou naaste lief hê tensy jy jouself lief het nie. Of hoe jy jouself lief het is 'n goeie refleksie van hoe lief jy jou naaste kan hê. En
So ja, ek wil jou inspireer en ek wil jou motiveer om daai ding te gaan soek wat jy dalk vergeet het van jouself, sodat jy jouself weer as 'n gelyke kan sien met die mense rondom jou. En ek dink dit is 'n baie moeilike ding. Dit is ons meet onsself die hele tyd aan mense om ons, hoe goed is iemand anders, hoe suksesvol is iemand anders. Ek hou nogals van filosofie lees en daar so 'n boek oor die ancient Aztecs se manier van dink en hulle filosofie oor die lewe. En kompetisie in hulle leefstyl of in hulle kultuur het eintlik maar net beteken because you can do it, I can do it. En dit is my so mooi want ek dink in ons konteks en in ons wêreld is kompetisie daar's 'n wenner en 'n verloder en dis nie eintlik wat dit veronderstel is om te wees nie. Maar in elk geval, so ek hoop vir jou dat jou hart daai waarde in jouself weer sal vind en dan dat jy dit dan in die mense rondom jou ook sal raak sien. Ek het 'n liedjie geskryf wat gaan oor 'n paar dromers in die geskiedenis van die wêreld. Wat vir my uitgestaan het, dink ek was baie, maar ek kon nou nie 100 versies vir die liedjie gee nie, so ek moes net maar kies. So die eerste versie gaan oor die Wright broers wat die vliegtuig ontwerp het. Die tweede versie gaan oor Moeder Teresa. Die derde versie gaan oor Nelson Mandela. Die vierde versie gaan oor Jesus en die vyfde versie gaan eintlik maar oor ons almal. Ek van ons klein is het jy eintlik 'n droom in jou hart en dan soos vir die lewe aangaan en jy daai potensiaal in jouself begin miskyk, dan verloor jy daai droom. So maar ek hoop vir elkeen 'n oomblik in jou lewe en miskien is dit vanoggend. Of miskien is dit oor 10 jaar wat jy op die strand staan of op 'n berg staan. Maar wat jy daai droom onthou en besef, dit is vir jou belangrik om dit te volg. Ja, ek sien graag vir julle dromers. Ek wil net gou die kamera hier opstel vir julle. Zij, ik hoop, dit betekent veel iets. Eens op een tijd het het droom geleef in die hart van een mens wat het droom wil heen. In tijd het verloop en die droom gegroeid. So sy droom het sy hart met homself bly stoei. So hy oor die afgrond raap met die vlerke wat hy self so maak. Vrees so in hom in moes raak, die hoop in sy droom sy dit waar maak. Gedagtes het stil in 'n droom gereis. In 'n sel kon sy pad in twee rigtings neig. Spore kon loop waar die tyding draai. Eie land so hoop op sy skouers laai. Roep dan oor die vlakte seen wat daar hoop was. Is dan nou ook sien selfsug, so in hom min moes raak, toe sy woorde die echo van vryheid maak. Hey! Hey!
en stilte het die dag oortrek. Die duisternis oor die aarde strek. En almal gedink dat hy homself sou spaar, maar in die diepste diep van sy hart was daar geheime wat net sou kon leef as hy in homself vir almal gee. Almal sou genoeg kon wees vir almal was hy genoeg gewees. Staan, om te sien hoe die dag en die nacht vergaan. En alles in my het stil geraak. Ek het gedroom, ek wil alles van my leven maak. Dankie Jock, dankie vir jou bydra ook vanoggend met ons tema wedersydse respek. Dis lekker om dit ook van 'n ander oogpunt en ander hoek te kan hoor. En ons waardeer dat jy saam gekuier het. Vriende, dis dan nou die einde van ons reeks van die dans van die drie eenheid. As ek ons net vinnig deur dit kan vat, die eerste week het ons gepraat oor eenheid. En dit is waar Kaleidoskoop saam gekuier het. Toe het ons gepraat oor om selfopofferend te lewe en Dani van Spoegwolf het saam gekuier. Daarna was dit vas en feesviering en Rudolf het saam gekuier. Laasweek was versorging en Dion Meyering het saam gekuier en dan vanoggend was dit wedersydse respek. So dis die eienskappe van die dans van die drie eenheid en dit is ook hierdie eienskappe wat die Here van ons verwag om ook uit te leef. So mag ons geïnspireerd wees om ook hierdie eienskappe te gaan leef, omdat hy dit vir ons moontlik maak. Daar is net 'n paar afkondigings vanoggend om met julle te deel. Die eerste een is net weer ons Diep en Ver projek. Onthou donderdag is die dag wat jy items kan afgee. Jy kan ook 'n finansiële bydra maak deur geld vir ons in te betaal met die verwysing Diep en Ver. En dan het ons nou die week wat verby is begin met 'n reeks vir die kruiskonnekters en die belydenisklas. So dit gaan nou nog aan vir nog 4 weke. So maak seker jy skakel daarby in. En dan is daar 'n paar benodighede, ham en huisarresteer het 'n paar goed nodig en ons het 'n paar items van klere wat ons ook nodig het vir mense wat behoeftig is. So asseblief kyk daarna en as jy kan help sal dit wonderlik wees. En dan kry ons nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawe. So alles gaan nou op die skerm verskyn en jy is welkom om ook op hierdie manier vir die Here dankie te sê vir alles wat hy vir jou elke dag mee seën. Vriende, ontvang die seën van die Here. Mag die Here julle seën en julle beskerm. Mag die Here tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Mag die Here julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.